Die satellietbeeld agter my wys vir ons duidelik die volgende swak koue front wat die land nader en hierdie donderdag die land sal bereik, so hier is jou voorspelling. Donderdagoggend is dit weer eens mistig oor die Weskus, op plekke in die Wes- en Oos-Kaap, met miskolle ook moontlik oor die noordooste van die land. En dit is voor hierdie volgende koue front wat net sal beweeg oor die Suidwes-Kaap, met reënbuie wat moontlik is rondom Kaapstad en die Oeverberg. Bewolkte toestande met misreën kan ook inbeweeg oor die Ooskus. Dit sluit die Wildekus en die suidelike kus van KwaZulu-Natal in. Misreën kan voorkom rondom die Weskus en oor die Suidkus en aangrensende binneland. 'N Noordwestewind waai matig voor die koue front rondom Kaapstad, met noordwestewinde wat fris waai oor die noordoostelike gedeeltes van die Noord-Kaap. 'n Matige tot fris suidewind sal aanhou waai langs die kus van Namibië. In die Wes-Kaap is dit weer eens 'n mistige en bewolkte oggend oor groot dele van die provinsie. Later temperature wat onder 20 bly met 'n noordwestewind vir Kaapstad en ligte reënbuie rondom Kaapstad wat swaarder sal val oor die Oeverberg. Mistige toestande met 'n misreentjie is ook moontlik rondom die Suidkus en die aangrensende binneland, maar 'n koue oggend aanvanklik oor die binneland van die Oos-Kaap waar minimumtemperature onder 10 grade Celsius sal daal. Later 'n noordwestewind wat matig waai in die noorde en dan teen die aand het ons 'n aanlandige vloei van lug wat bewolkte toestande en 'n paar druppels reën kan bring tussen Oos-London en Port St Johns, sowel as oor die suidelike kus van KwaZulu-Natal, maar voor die ligte reënbuie verwag ons 'n meestal sonskyndag oor die provinsie met temperature in die middel tot hoë 20s, 28 in Ulundi en Richards Bay. 'n Koue oggend aanvanklik oor die Hoëveld met 'n paar miskolle op plekke, later 'n meestal sonskynmiddag met temperature wat 30 sal bereik in die Laagveld van Mpumalanga en Limpopo. 'n Paar miskolle is ook die oggend moontlik oor die noorde van Limpopo, later 'n sonskynmiddag met temperature in die hoë 20s vir die Bosveld. 'n Koue oggend aanvanklik oor die binneland met 7 die oggend in Vryburg, later meestal sonskyn en droë middag oor Noordwes met temperature in die middel 20s. In die Noord-Kaap verwag ons 'n suidewind wat matig sal waai rondom Alexander Bay, mistig aanvanklik rondom Appington, 'n koue oggend in die suide en 'n later noordwestewind wat fris waai rondom Postmasburg. 'n Koue oggend aanvanklik oor die Vrystaat met 'n paar miskolle, later 'n meestal sonskynmiddag met temperature in die lae 20s. Ook mistige toestande wat vroeg die oggend verwag word oor die suide van Gauteng, temperature die oggend so rondom 10 grade Celsius, later 'n sonskynmiddag met 24 in Pretoria en 22 in Johannesburg. In ons buurland Namibië sal dit 'n meestal sonskyndag wees oor die binneland, winderig rondom Lüderitz en Walvis Bay, temperature in die middel tot hoë 20s met 29 in Oshakati. Teen Vrydag het ons 'n aanlandige vloei van lug agter daai koue front wat ligte reënbuie kan bring vir die Ooskus, donderbuie nou moontlik in KwaZulu-Natal met mistige toestande wat weer eens verwag word oor groot dele van die land. Teen Saterdag kan donderbuie steeds voorkom rondom Richards Bay. 'n Aanlandige vloei van lug sal nou bewolkte toestande en koeler weer bring vir die noordooste, maar warmer weer word verwag in die weste met 26 in Vredendal. Wel, dis al van my af. Geniet jou donderdag. Tot weersiens by Gunsteling Weerdiens.